Numeri, hoofstuk 21. Toe die Kanaaniet, die koning van Arad, wat in die Suidland gewoon het, hoor dat Israël met die pad van Atarim kom, het hy teen Israël geveg en sommige van hulle as gevangenis weggevoer. Daarop het Israël aan die Here een gelofte gedoen en gesê, as u hierdie volk heeltemal in my hand gee, sal ek hulle stede met die banvloek tref. En die Here het gehoor na die stem van Israël en die Kanaaniete oorgegee. En hy het hulle en hul stede met die banvloek getref en die plek Horma genoem. Toe trek hulle van die berg Hor af weg, op pad na die Skelfsee om die land Edom om te trek. Maar die siel van die volk het op die pad ongeduldig geword. En die volk het teen God en teen Moses gespreek, waarom het u ons uit Egypte laat optrek om in die woestijn te sterwe? Want daar is geen brood en geen water nie, en ons siel walg van die ellendige kos. Toe stuur die Here giftige slange onder die volk, wat die volk gebyt het. En baie mense uit Israël het gesterwe. En die volk het na Moses gekom en gesê, ons het gesondig dat ons teen die Here en teen u gespreek het. Bid tot die Here dat hy die slange van ons wegneem. En Moses het vir die volk gebid. Daarop sê die Here aan Moses, maak vir jou een giftige slang en sit het op een paal, dan sal elkeen wat gebyt is en daarna kyk, lewe. Toe het Moses een koperslang gemaakt en dit op een paal gesit. En as een slang iemand gebyt het en hy kyk na die koperslang, het hy in die lewe geblei. En die kinders van Israël het weggetrek en Laar opgeslaan in Obod. Daarna het hulle weggetrek van Obod af en Laar opgeslaan in Iye Haabarim, in die woestijn wat oostelik aan Moab vasle. Daar vandaan het hulle weggetrek en Laar opgeslaan by die spruit Sered. Daar vandaan het hulle weggetrek en Laar opgeslaan oorkant die Arnon, wat in die woestijn is en uit die grondgebied van die Amorite kom. Want die Arnon is die grens van Moab, tussen Moab en die Amorite. Daarom word gesê in die boek van die oorloë van die Here, Waheb en Sufa en die spruite, die Arnon en die hang van die spruite wat na die streek van Ar afloop en leun teen die grondgebied van Moab. En daar vandaan het hulle na Beer getrek. Dit is die put waarvan die Here aan Moses gesê het, laat die volk by mekaar kom, dat ek vir hulle water kan gee. Toe het Israël hierdie lied gesing, spring op, o put, besing om. O put wat die vorste gegrawe het, wat die edeles van die volk gedelf het met die scepter, met hulle stawwe, en uit die woestijn uit na Matana toe, en van Matana na Nahaliel, en van Nahaliel na Bamot, en van Bamot na die dal wat in die veld van Moab lê, by die top van Pisga, en oor die wildernis afkyk. En Israël het boodskappers gestuur na Sion, die koning van die Amorite, en gesê, laat my deur jou land trek. Ons sal nie wegdraai in die lande of in die wingerde nie. Ons sal die water van die putte nie drink nie. Ons sal die konings weghou tot ons deur jou grondgebied getrek het. Maar Sion het Israël nie toegelaat om deur sy grondgebied te trek nie. Maar Sion het al sy manskappe versamel en uitgetrek na die woestijn, Israël tegemoet. En toe hy by Jahas kom, het hy teen Israël geveg. Maar Israël het hom verslaan met die skerpte van die swaard, en sy land in besit geneem van die Arnon af tot by die Jabok, tot by die kinders van Ammon, want die grens van die kinders van Ammon was sterk. So het Israël dan al hierdie stede ingeneem, en Israël het gewoon in al die stede van die Amorite, in Hesbon en in al sy onderhoorige plekke, want Hesbon was die stad van Sion, die koning van die Amorite. Hy het namelijk oorlog gevoer teen die vorige koning van die Moabite, en het die sy hele land tot by die Arnon uit sy hand geruk. Daarom sê die spreekdigters, kom na Hesbon toe, laat die stad van Sion gebou en bevestig word. Want 'n vuur het uitgegaan uit Hesbon, 'n vlam uit die vesting van Sion. Dit het Ar van die Moabite verteer, die bewoners van die hoogtes van Arnon. Wee jou, Moab, jy is verlore, volk van Kamos. Hy het sy seuns prys gegee as vlugtelinge en sy dogters in gevangeneskap aan Sion, die koning van die Amorite. Toe het ons hulle beskiet.
Verlore was Hesbon tot by Dibon, en ons het verwoes tot by Nofag, met vuur tot by Medeba. So het Israel dan gewoon in die land van die Amorite. Daarna het Moses gestuur om Jaeser te bespied, en hulle het sy onderhoorige plekke ingeneem, en hy het die Amorite wat daar was uit hulle besitting verdrywe. Toe het hulle gedraai en in die richting van Basan opgetrek, en Og, die koning van Basan, hy en al sy manskappe het hulle tegemoet getrek na Edrei om te veg. Daarop sê die Heere vir Moses, wees nie bevrees vir hom nie, want ek het hom en sy hele volk en sy land in jou hand gegee. En jy moet met hom doen soos jy gedoen het met Sion, die koning van die Amorite, wat in Hesbon gewoon het. En hulle het hom verslaan en sy seuns en sy hele volk, totdat daar niemand van hom oor was wat vry geraak het nie. En hulle het sy land in besit geneem.